Dit is seker nie die natste wat julle al was nie. Maar dit is die natste is nie te baie naby aan die natste wat ons al ooit het. Heel sekel so uur as ons nog natter. En ek dink dit is die langste wat ons al ooit aan een in die reën gewerk het. So dit maak dit toch al moeilik, want gewoonlik as jy net vinnig in die reën en dan kan jy droog, maar van nou is dit net die heel tyd in die reën. En dan watse uitdagings is dit met toerusting en so weet? Ja, ons kan maar nat raak, so ons dra eintlik maar pantsjies om die kameras droog te hou en ek het maar 'n ziplock sakkie, dit werk vir my die beste. Ja, en ek hou 'n lappie hier by my sodat ek my lens kan af en nou en dan wat van ja, ek het ook 'n lappie wat jy altyd kan doen. Want sodra die lens nat word, kan jy glad, jy kan nie fokus nie, al jou foto's is waterig. So, het is wel belangrijk om je kip in droogte en de stierie kip in twee. Het is ook niet wel lieve reden.